Ons is hier so saam met Maritza om vir haar 'n paar vragies te vra. Hoe ondervind sy House of Peace en hoe het hulle gekom en hulle pad vorentoe? Maritza, kan jy ons bietjie vertel oor hoe dit gebeur dat jy op House of Peace? Ek en my man het albei goeie werk gehad, goeie salarisse. Middel laas jaar toe verloor hy sy werk. My salaris het daarom nog alles gedek wat dit moes dek. En Desember toe word ek in kennis gestel, sorry, daar's nie meer werk vir jou nie. En hoe het julle uitgevind van House of Peace? Ons het op straat beland so middel April en my meisiekind het op 'n ander plek gebly. Toe vra ek haar om my te help soek na wit squatterkampe of shelters of iets. En sy het op Renier se nommer afgekom op Facebook. Facebook. Op Facebook en dit vir ons gestuur. Hoe ondervind julle House of Peace? Dis 'n familie. Families baklei, ons baklei met mekaar, maar ons vergewe en beweeg aan, maak grappies, lag. Dis 'n familie atmosfeer. Almal gee vir almal om. Watse rol speel jy in House of Peace? Ek is in die waskamer. Ek maak seker die mense se klere is skoon en opgevou en terugbesorg aan hulle, en ek maak seker dat die manne wat uitwerk se klere skoon is. Laat House of Peace se beeld netjies lyk. Dankie daarvoor. In godsdiens voor en na House of gedurende House of Peace? Ons was nog altyd 'n godsdienstige familie gewees. Ek en Jean, ons bid gereeld voor en gedurende. En dis lekker om te sien dat ander mense ook dieselfde values het in godsdiens. Hoe ondervind jy House of Peace se kerk en se worship aande? Die worship aande is baie lekker. Dit is lekker om te sien die mense dans en sing en prys die Here en maak sy naam groot. En die kerkdienste is lekker. En kan jy vir my 'n spesifieke moment wat God julle gehelp het? Ek sou sê toe hy vir ons Renier se nommer laat kry het. Want sonder Renier weet ek nie waar ons sou gewees het nie. En julle pad vorentoe? Ek sal daarvan hou om weer werk te kry, my familie te ondersteun en 'n tiende terug te gee aan House of Peace, want sonder House of Peace en Renier en Elise sou ons sou ons baie slegter af gewees het as wat ons nou is. Sal jy House of Peace aanbeveel aan mense? Definitief. Daar is definitief liefde hierso en omgee en familie. Veral as jy down and out is en jy weet nie watter kant toe nie. En kan ons enigiets op social media van jou plaas? Ja.